ons het vandag hier sommer met Cheryl Kutse van die Humansdorp koöperasie wat die Galiels invoer. En Cheryl is ook 'n ervare sportskut en het al 2 keer vir Suid-Afrika verteenwoordig. Maar Cheryl, verduidelik my bietjie meer van hierdie Galiels. Hierdie is my persoonlike vuurwapen. Dit is die Galiel 5.56 by 45. Dit is gelykstaande aan die die LM4 of die R4 wat die Suid-Afrika of die Suid-Afrikaanse weermag gebruik. Ek gebruik hierdie wapen persoonlik vir die South African Combat Rifle Shooting Association. So, hierdie is baie mooi, maar ek sien hier is verskillende Galiels hierso. Wat is die verskil tussen hulle hier? Hierdie eerste wapen wat ons het hierso is die Micro Galiel, wat jy kan sien dat sy is die werkende dele is basies dieselfde as wat die LM4 of die res van die Galiels is. Jy kan sien hy het 'n korter loop, hy het 'n greep hierso wat beskikbaar is waar daar jy kan 'n klein flits daar binne insit. En dan die volgende ene wat ons het sal die wat hulle noem die SIR, wat gelykstaande is aan die R5 van die Suid-Afrikaanse weermag. Jy sal sien sy wapen, sy loop is 'n klein bietjie langer. Dan gaan ons na die laaste ene toe wat ons het hierso wat gelykstaande is aan die R4 of die LM4 wat ons het. En weer eens, jy kan sien die loop is 'n bietjie langer, sy greep is anderste en hy het 'n paar voetjies wat kan ook uitgesit word om makliker te kan staan wanneer jy klaar geskiet is. Cheryl, baie dankie, dit is baie interessant. Ek wil graag weet, hoe kan jy so Galiel besit en wie is julle teikenmark? By die stadium as jy kyk na die die Micro Galiel en die korter loop, die SIR, dit sal meestal die sekuriteitsmaatskappye wees wat sal belangstel daarin. Dan as jy kyk na die ARM wat die langer loop is, dit sal meestal van jou sportskuts wees of om deel te neem meeste ook in 3-gun shoots en dan obviously die weermag skiet wat ons ook doen. Cheryl, die tyd het aangebreek. Ek wil nou graag sien hoe skiet jy hierdie wapen. Cheryl, ek sien jy vat nie nonsens van so Galiel nie. Jy skiet baie goed en ek gaan definitief nie skoor soek met jou nie. Vir meer inligting oor die Galiels, skakel die Humansdorp koöperasie.